Ons sit hier binne in 'n Anglo-Boereoorlog museum. Dit is hierso by die Paul Kreersaal, hier in Udolpho, net so buitekant Parys. En ek gesels nou met Jan Dani Malan. Jan Dani Malan. Jan, gaan ons jou JD noem, soos John Deere, of gaan ons jou JD noem? Jy kan gerus so maak, wat. Jan Dani, maar ek wil vir jou sê, dis 'n pragtige museum wat julle hier aan die gang het. Dit lyk pragtig, dit lyk indrukwekkend. Ek wil net voor ons verder gaan, net vir ons mense sê, aangesien ons nou so oor president Paul Kruger gaan die afgelope ruk, en ons praat oor sy gebeure en dit wat hy doen, ten opsigte van die beeld wat nou van Pretoria af op pad is na Orania toe. Hier is op een van die teen die muur, in een van hierdie skilderye is eintlik 'n skildery, maar so 'n geraamde stuk is 'n brief, die laaste boodskap van president Paul Kruger op die 29ste Junie 1904. Nou dit gaan daaroor maar oor hoe hy met die volk praat vanuit waar was hy gewees nog daar in Clarence. En dan net so 'n stukkie oor Clarence. Iemand het ons gekontak oor Clarence en gesê maar die beeld moet weer Clarence ook 'n draai gaan maak. Want Clarence kom juis, die naam Clarence van daai dorp kom juis van dit as gevolg van Paul wat in Clarence in Switserland was. Ja, nee, dit is korrek. Korrek, maar toe sê ek vir hom, ek dink dis maar alles gaan maar oor organisasie, reëlings en kostes. Ja, kyk jy so wat die Orania beweging in die FHK van die begin af moes werk, is die roetes wat 'n mens ry. Is dit moeilike roetes, maak dit logies sin om daai roetes te ry, is dit veilig? En ongelukkig, Bethlehem Clarence is my moeilike roete. Dit is 'n baie groot trokroete, so dit sal nou weer 'n beeld net weer in gevaar sit, sy nog so swaar vrag daarom vervoer. En natuurlik dan die afstand. Dit is 'n hele klomp kilos uit een se pad uit. Maar voor ons verder gaan, wil ek net graag hierso so 'n paragraaf lees hierso uit hierdie brief wat hy nou gesê het, waarde generaal. Dit is vir my 'n groot voorreg om die ontvangs te kan erken van 'n kabelgram van die 25ste Mei en van u brief van die 29ste van daardie selfde maand, waardeur aan my die groet oorgebring word van die kongres van 23 tot 25 Mei in Pretoria. En dan, dit is nie vreeslik baie wat hy sê nie, maar hier is 'n stukkie wat hy sê, want wie vir hom 'n toekoms wil skep, mag die verlede nie uit die oog verloor nie. Jan Dani, jy is bekend met hierdie woorde van hom Paul. Daarom, soek in die verlede al die goeie en skone wat daarin te ontdek is. Vorm daarna 'n ideaal en probeer om daardie ideaal vir die toekoms te verwesenlik. Dit is waar. Veel van wat opgebou was, is nou vernietig, verniel en het geval. Maar met eenheid van sin en eenheid van kragte kan weer opgerig word wat nou daar plat lê. Dit stem my eweneens tot dankbaarheid om te sien dat daardie eenheid, daardie eendrag by u heers. Vergeet nooit die ernstige waarskuwing wat lê in die woorde van verdeel en heers nie, en sorg dat hierdie woord nooit op die Afrikaner volk van toepassing sal wees nie. Dit sal ons nasionaliteit en ons taal bly staan en bloei. Of dan sal ons nasionaliteit en ons taal bly staan en bloei. En dan sê hy, sluit hy net hier af, uit die diepte van my hart groet ek u en die hele volk. En natuurlik absolute boodskap van hoop wat oorgedra is. Korrek. Deur 'n man wat van trekkerskind, pionierskind, staatsman gegroei het. En ja, en dit is sy liefde word absoluut gewys in daai hele stuk wat hy daar skryf. Maar jy sit ook hierso nou met 'n ander prent hierso, wat nou gaan oor die beeldegroep, wat nou tans daar op die Kerkplein staan, wat ons nou die afgelope ruk het ons gesien, dat daar was nou vandalisme gewees. En as ons so mooi sal sien, ons sien ons hierdie, ek noem dit nou 'n brandwag, dat van hulle is, daar's verskillende terminologie, is sê dis die kryger of die brandwagter. Burgers. Ja. Goed, en hierdie ou se voet is nou afgesny,
daar met die vandalisme, en dan dink ek een van hierdie 4 is gesteel, as ek het nou reg onthou wat ek gesien het. Maar verduidelik ons net vinnig die prentjie van die beeldegroep. Ja, kyk hierso, dit is nou alles Paul Creer. Dit is op Paul Creer se pad van Suid-Afrika, want kyk hierso as klein seentjie, hy was hier oorkant oor die rivier by die Vaalrivier ook gewees, 1836 al. So ja, Paul Creer se voetspore lê ook in ons omgewing getrap hier in Parys. En dit is maar sy pad wat hy gestap het as trekkerkind, al die oorloë, die oorloë wat geveg is teen die swart stamme, en dan ook waar hy opgeëindig het as dan staatspresident van Suid-Afrika. Nou ja, ek het ook gehoor van die vandalisme daar by die Creer standbeeld. Dit is 'n reuse probleem. Dit is 'n probleem wat ons regoor Suid-Afrika mee sit, is dat erfenis word vernietig. En as ek sê erfenis, dit is nie net ons Afrikaner erfenis nie. Ons sien dit eerste raak, want dit is vir ons belangrik. Dis naby aan ons. Dit lê naby aan ons hart, maar dit is ook die erfenis van alle ander groepe word vernietig wanneer daar vandaliste by dit uitkom. Dit is 'n opvoedingsprobleem wat ons sit in Suid-Afrika mee onder die hele bevolking. As jy erfenis beskerm, ongeag wie se dit is dit 'n opvoedingsprobleem, definitief. Nou kom ons sê die krygsman, die volksman en die Afrikaner held net so 'n bietjie een kant neer. Dan gaan ons gou met Jan Dani, het my so gerus, gaan ons gou met Jan Dani gesels oor Udolpho. Jan Dani, kom ons gesels gou 'n bietjie oor Udolpho. Ons sit nou hier in die Kreersaal waar hierdie Anglo-Boereoorlog uitstallings hierso so pragtig vertoon word en uitgestal word. Verduidelik ons net eers gou, wat is julle uitstalling hierso? Ek sien die doringdraad, ek sien hierdie pragtige prente. Waar het julle dit gekry? Goed, die prente het ons alles by die ABO Museum op Bloemfontein gekry. Hulle het vir ons dit geskenk, want hulle het hulle sin vernuwe. So dan gaan die ou uitstalling uit en hulle sit 'n nuwe uitstalling in. Die oorspronklike prente en alles is natuurlik nog steeds by hulle. So hier is alles afdrukke van oorspronklike werke af. Nou die doringdraad is natuurlik die konsentrasiekampe, die gevangeniskampe wat daardeur verteenwoordig word. En dan ook soos ek jou gister gewys het, die doringdrade wat regtig op die vrouekampe gebruik is duindikte drade. Dit is drade wat jy nie met 'n moderne snymasjien gaan afgesny kry sommer net saggies en vinnig nie. Dit is dik, harde draad. So en dit is wat ons ook hierso wil uitbeeld, netjiese blokke. Hulle is in netjiese blokkampe vasgehou, maar dit was moordkampe gewees. Hulle is daarso aangehou om juis van hulle ontslae te raak. Ongelukkig. Julle probeer nou hier by die rivierplaas, want hierdie is 'n rivierplaas. Jy kan byvoorbeeld hierso is ook plek waar jy langs die rivier op die rivieroewer kan oornag. Daar's huise. Jy weet, kan jy gou vinnig vir ons vertel net julle wat het julle alles hierso? Wat kan 'n mens alles kom doen hierso by hierdie kultuurtuiste, want ek het vroeër vandag het hy vir my gesê hulle wil hierdie ook 'n kultuurtuiste maak. Ja, kyk, eintlik moet ons begin, wat het ons nie? Dit moet die eerste vraag wees. Want kyk, ons het werklik alles wat 'n Afrikaner hart kan begeer. Is hierso, dis 'n Afrikaner kultuurtuiste. Ons het 'n padbaan, ons het 'n swembad. Teen die rivier het ons visvang. Die rivieroeverhuise is van ons meer luukse huise. Dan hier bo by die hoofterrein het ons 2 chaletgroepe wat sit met 'n lapas in die middel. So ons het 'n Ossewaal-groep wat bymekaar is. Ons het onder teen die rivier ook 'n Ossewaal-groep. So basies kan jy kom kampie, so jy kan met 'n karavaan kom staan. Jy kan in 'n ou karavaan wat ons 'n Ossewaal noem kom staan. Jy kan in 'n chalet kom oorslaap, jy kan in 'n houthuis visvanghuis kom oorslaap en jy kan in 'n luukse ten minste 3 ster wat ons onsself kan gee, kan jy kom oorslaap hierso ook. En jy kan 'n familiefeesie kom hou, jy kan 'n skoolkamp hiernatoe bring. Funksies, ja. Watse groot groepe kan julle akkommodeer? Basies alles van daai. Skoolgroepe, kerkgroepe, familiegroepe. Ons kyk selfs na troues om dit ook te kan begin aanbied. Maar dit alles, ja, dit is natuurlik fasiliteit nodig. En dit is hoekom mens plekke soos hierdie ontwikkel. Lok die mense deur 'n museum soos hierdie en stel jou fasiliteite dan aan hulle bekend. Julle wil ook nou van Udolpho se kant af baie meer aktiwiteite inbring, naweke en in die week.
En wat het julle in die oog? Wat beplan julle? Goed, wat ons al reeds het, soos wat ek nou al genoem het, is goeders wat nou eintlik nie met Afrikaner erfenis te doen het nie, maar wel met ons Afrikaner se natuur is om sportief te wees of om sport te doen, nie net te sit nie. So ons het 'n volleybalbaan en dan het ek die padbaan reeds genoem. Ons het 'n ketty skietbaan wat natuurlik eintlik 'n groot Afrikaner ding is om te doen. Ek moet sê, dit is iets wat jy moet regtig kom probeer, want ons toe ons die ketties sien, wil ons die ketties koop, dis hulle, nee, kan nie ketties koop, jy vat al die ketties en gaan skiet julle daarso. Ja, nee, dit is definitief iets om te probeer om ketty te skiet en dan natuurlik ook windbukse. Ons het 'n hele klompie windbukse wat ons dan aan die mense gaste kan verhuur om dan ook mee te gaan skiet. As ons nou terugkom na julle museums wat julle hier het. Jy het nou ons sit nou hier in hierdie ene, maar julle het ook nog hierso. Vertel ons 'n bietjie meer. Goed. Ouma se huis, eintlik moet ek so 'n bietjie terugstap en eers bietjie Odolfo se geskiedenis van vertel. Nou, sover ek kon terugkry, was hierdie plaas al 1931, was die plaashuis al gebou gewees. Dit was deur 'n Skotsman en sy dogtertjie toe bewoon. Snaaks genoeg, hier was al krag gewees teen daai tyd. Die oorspronklike kragdrade sit nog in die huis, of die skakelaars en goed sit nog daarin. En hulle het daar gebly. Dit is toe deur Dr. Diedriks is die plaas toe oorgekoop. Dit was hier in die 50s en toe in die 1970s is dit toe deur Henning Klopper. Het hy hierso op Odolfo gebly. Hy het meerendeels self redelik gereeld hier gekom op hierdie stuk grond. En Maar wie was die Klopper gewees? dit was nou advokaat Henning Klopper gewees. Wat ook Die groot trekleier van 1938, ATKV. Ja. ATKV en was hy nie ook betrokke by in die parlement nie? Hy was 'n parlementslid gewees, wat het hulle Speaker, was hy nie? Ja, hy was iets soos hy's wat is die ou terme? Ja, die ou terme volksraadslid. Volksraadslid, ja. Volksraadslid Was gewees, volksraadslid, ja. goed. Ja, ons het snaaks genoeg 'n klomp van die debatte en goeters wat oorgebly het, volksraadsdebatte en goeters, as mens dit nou daar 'n bietjie gaan deur skandeer, want ek wil dit nie alles lees noodwendig, dis duisende ure se leeswerk, is hy nogal redelik gereeld aan die woord en baie goeie en slim redenasies wat Henning ook gedoen het. Goed. So dis nou dit. Nou sit ons met hierdie ou huis met hierdie historiese waarde en waar 'n prominente Afrikaner figuur ingebly het. Nou dit het ons toe nou op die gedagte gebring, maar hoekom ontwikkel ons nie hierdie huis juis as 'n museum nie? Die geleentheid het ons toe voorgedoen om advokaat J.G. Strydom se huisinhoud van Nylstroom af of Modimolle af te skuif hiernatoe. En julle het dit ook gedoen omdat julle dit wou bewaar. Ons het dit ook gedoen om dit te wou bewaar. Daar was weer vandalisme daai kant. Daar was nie weer vandalisme nie, die huis het in mekaar geval. O. Die huis was van so 'n aard geweest dat ons bekommerd was oor die inhoud. So ons het aansoek gedoen, ons het die inhoud verskuif om veilig te bewaar. En toe, ek dink 6 maande nadat ons die inhoud geskuif het, waar daai munisipaliteit verantwoordelik was om daai huis te herstel, het hulle dit nie herstel nie en toe val die dak struktuur in. Voor jy verder gaan met jou storie, kan jy net vir ons mense verduidelik wat is die verskil tussen dit wat die FHK kan doen om byvoorbeeld daai huis te kan regmaak? Wie se verantwoordelikheid is dit eerste en wat is die FHK se rol? Goed, dit is eintlik nou 'n baie lang gesprek. Ek gaan dit so kort as moontlik probeer hou. En so eenvoudig as moontlik probeer verduidelik. Goed, jy het 'n eienaar van die grond. So byvoorbeeld in daai geval die munisipaliteit. Dan het jy 'n erfenisliggaam soos die PARA of SARS wat die hoofliggaam in Suid-Afrika is wat in beheer is van daai plek. So die eienaar van die grond en hulle moet saamgesels dat jy as 'n buitestander mag toegang kry om die reg te maak of permit te kry. Maar hoe het dit daar beland? Ons mense moet net verstaan dat in 94, voor 94 was dit deel van ons regering. Ons regering het na ons eie goed gekyk, maar dit het toe nou saam in die boeke oorgegaan. Ja, alles het saam in die boeke oorgegaan. Dit is niemand het regtig geweet noodwendig wat gaan gebeur nie of wat kan gebeur nie. Ek dink daar's bitter min daaroor gepraat in die vorige tyd of die voorlopende tyd tot 94. So dis was daar's 'n handjievol
terreine soos 'n vegkopterrein wat aan die Afrikaner behoort. Wat regtig En dan soos ook my Juba en Paardekraal, Ja. weet ek, hulle is buitekant daai. Hulle is buitekant dit gelaat gewees. Ek wil nou nie sê lelik wees en sê dit is betyds uitgekry nie, want dis nie die geval nie. Dis ouens wat dit net nooit in die staatsstelsel ingesit het nie, of terreine wat nooit in die staatsstelsel ingegaan het nie. So, ja, dit is die eienaar van die grond, dit is die munisipaliteit, of is provinsiaal, of is nasionaal. En dan is daar 'n erfenisliggaam wat daaraan gekoppel is, sou dit 'n erfenisterrein wees, soos wat PG Strydom se huis is. So jou permit aansoek gaan jy na die munisipaliteit en na die erfenisliggaam toe moet gee van daai streek. So jy moet by albei toestemming kry, vergaderings en om dan byvoorbeeld die goeders te kan geskuif het hiernatoe. Dit is 'n reuse proses om sulke goed gedoen te kry. So daar het jy dit mense, dis nie net sommer net vir jy gaan in of die FHK kan ingaan en alles wat hy kan red uit sulke situasies uit nie. Hy moet partykeer maar ook ongelukkig deur die protokol gaan wat daar bestaan. Nee, absoluut. Ja. Maar kom ons kom terug nou na Udolpho en Meningklopper. Ja. So ons het toe nou besluit kom ons ontwikkel nou die huis as 'n museum en ons het toe nou die goed van advokaat J.G. Strydom hierso en toe het ons in die gemeenskap begin rondvra. En ek het jou al klaar voorgestel aan Kobie en Gys Stroo. Hulle twee toe nou ook ingeklim daarso, hart en siel ingeklim en gehelp om goed te versamel om dan in die museum te kan sit. En dan natuurlik maak ons gebruik van die erfenisstigting van hulle mense om ons te kom help ook om die inventarisse op datum te kry, om jou museumuitstalling vloeiend en sinvol te kan opset. Sodat jy nie 'n breuk in gebeur het nie. Nou in die museumwese, dit is nie wat die FHK probeer glad nie daai doel vervul of rol vervul nie, maar in die museumwese het jy 'n tydperke. So jy gaan van 1900 tot 2000. So en ons as gewone mense meng memorabilia en werklike stukke meng ons baie maklik in. Soos hierdie foto's wat ons nou na gekyk het is memorabilia. Dis nie oorspronklike geskrifte nie. So jy moet dit nie met mekaar meng nie. En dit is waar museumkundiges goed is mee om vir jou daai tydlyn presies en jou memorabilia te kan skuif van jou werklike stukke af. Want ons is geneig om dit sommer bymekaar te sit, want dit hoort bymekaar, maar dit doen eintlik nie. Jan Dani, maar nou julle by Udolpho, julle het ook 'n lekker swembad hierso wat in die somer baie lekker is, so mense kan hom regtig waar kom inspring, is 'n groot een. Ja. Is hy naweke oop, kan 'n mens oor 'n naweek kom kuier? Ja, mense kan oor naweke, dit is ongelukkig maar nog steeds altyd op bespreking, maar mense kan gerus op naweke kom kuier. Ons swembad is groot. Ek dink hy's 'n halwe Olimpiese swembad grootte. So nee, hulle kan heerlik kom speel met dit. Maar dan is daar ook in die toekoms wat ons nog allerhande ander aktiwiteite ook beplan. Ons het byvoorbeeld nou, ek weet nie of julle opgelet het toe julle ingekom het, iets wat ek baie trots op is ons nuwe wildkamp wat hier so aan die oorkant of aan die seeblok van die plaas sit. En daar's op hierdie stadium rooibok, zebras en springbokkies al hierso. So en hulle loop nou hierso op Udolpho al vir 'n rukkie rond. So julle gaan nou nog op 'n stadium mense nog ook vat om te kan daar deur reis met ons wildsbesigtigingsvoertuie of iets. Ja, ons hoop om darm teen die einde van Oktober dalk so 8-9 soorte wild te kan mee spog hierso. Nou, 'n ding wat ek vir Daniel toe ons 'n vorige keer hier was, kyk ons kuier lekker hierso by Udolpho. Ons is nou een van die wat noem ons 'n backpacker huisies wat jy sê daai ons is so vinnig hier so stil, hy slaap uit vanaand oor môre is hy weer op pad aan. En hulle is so 'n plekkie ook. So dis is regtig waar vir mense wat vinnig reis en net vinnig 'n plek wil stop hier in Parys. Jy's welkom regtig waar kontak vir Udolpho. Hulle is regtig waar jy kan van 'n kom ons met die backpacker huisies tot die vissermanshuisies tot 'n regtige 'n luukse huis kan jy ook op die oewer kom en bly. Maar 'n ding wat ek nog vir Dani heeltyd oor druk hier op die kant is, Dani, wanneer kry jy 'n vlot? Want ek dink 'n vlot gaan ook baie mooi wees hierso. Ja. Het jy al sulke planne? Goed,
ons het sulke drome. Sulke drome. So jy moet nou jou droom vir ons kykers gee. Vertel. En dan kyk ons watter van die kykers kan jou kontak om vir jou te kan sê, man, ek gaan jou help om jou droom om 'n vlot hier op Udolpho te kan laat verwesenlik om jou help daarmee. Kom ek vertel vir jou kort hoekom ons hierdie droom het. Reg oorkant Udolpho is 'n baie historiese terrein, is Liebenberg Koppie. Dit is waar in 1836 'n groot gedeelte van die Potgietertrek uitgewis is. Nou, dit was onder andere die Liebenbergs, de Toys en dan Meester McDonald's was ook tussen hulle gewees. Nou, 'n vlot, die droom van 'n vlot is om te kan oorvaar, om skoolkinders oor te vat, om voortrekkers te kan oorvat, om belangstellendes te kan oorvat met 'n vlot oor die Vaalrivier en dan na Liebenberg Koppie toe wat omtrent 500 meter van die rivier af is. Ook in 'n wildkamp. So dit sal regtig as daai droom bewaarheid kan word, ja. Wonderlik, daar het julle nou gehoor, hulle droom daaroor, as jy die vermoëns het, om hulle te kan help om daai vlot te kan maak. Natuurlik moet hy nou aan al die regte standaarde en regulasies en alle goedjies voldoen, sodat ons dit, en dat hulle hom kan mooi reis hierop. Ek is seker, julle weet daarom in wie se hande dit gaan wees, dit gaan in goeie hande wees. So dis nou wat die vlot dan betref. En dan natuurlik, mense kan nou visvang. Ek sien ons mag nie swem in die rivier nie. Is daar maar spesifieke redes of is dit maar net vir die klippe? Wat sê nou om dit is, dis die Vaalrivier, hy is nog al die jare die Vaal, so hy is baie onsigbaar. Ongelukkig mense is geneig om in te duik in plekke in. En dan is daar klippe. En dan is daar klippe in of is vlak stompe. Elke keer as die rivier afkom, verander sy onderdeel, so hy is nie van jaarliks dieselfde nie. So ek kan nie altyd vir jou sê, goed, maar dit hier is nog nooit oud gewees of 'n stomp gewees wat jy gaan vasduik nie. So dit is maar 'n eie risiko ding en dit is gevaarlik om in 'n wat jy nie kan sien te kan inspring nie. So dit is maar eintlik die rede hoekom ons sê moet nie in die rivier swem nie. Ek verstaan, maar die hoofrede is nie dat daar krokodille of seekoeie is nie. Nee, is daarom glad nie seekoeie nie in jou wesvloeiende riviere. Dis jou wesvloeiende riviere histories het nie krokodille in nie. So histories is nie krokodille in die Vaalrivier nie, maar weersomstandighede verander en goeders, ek sal nie dood verbaas wees as jy 'n krokodil in die rivier is. maar boel, gaan nie baie wees wat jy kom vat nie. Maar nee, so dit is basies Udolpho in 'n neutedop. Enige ander aspekte van Udolpho wat jy graag vir ons kykers wil meedeel? Ons is lief vir hierdie plaas. Dis 'n erfenisgedeelte. Dis 'n stukkie waar ons nuwe geskiedenis, ons kan ou geskiedenis uitstel en ons kan nuwe geskiedenis skep. Dis ook om ons van om skyngevechte te doen. Hierso op Udolpho 'n bietjie boer en Brit te speel. Nog 'n droom wat ons graag wil doen is om verfbal, 'n paintball, baan oop te maak en almal het nou natuurlik bruin uniforms, maar met 'n rooi of 'n blou lint op en is boer en Britte. En ons hy's Union Jack en ons hy's Transvaal of eintlik hierso die Vrystaat vlag en ons kyk wie wen die vlag af. So ons het groot drome hierso. Dit is 'n droomplaas om op te bly in elk geval. En harde werk gaan dit verwesenlik. En solank ons net nie die ideaal of die droom verloor nie, dan gaan ons daar definitief daar uitkom. Goed, en dan natuurlik is daar ook die Sink 'n kultuurstoor wat ons gebou het. Nou die kultuurstoor is spesifiek vir geloftefeeste opgerig, maar ons begin hom al hoe meer gebruik vir broodbakgeleenthede, om die suurdeeg te knie. Dit het 'n lekker middelstuk waar jy aanbieding kan gee. Ons het daar al botter gemaak. Oom Piet Coetzee het vir ons kom botter maak hierso. Dis die oom van Bonaf Berry plaas. Die Bessie plaas wat net hierso 20 kilos van ons af is. Natuurlik met die heerlikste brood met sy Bessie souse en goed wat ons daar opgegooi het, was daar maar iets besonders. En dan het ook kaas gemaak, hy het vir ons gewys om feta kaas te maak en al sulke tipe dinge. So ja, dit is 'n reuse uitbreiding alreeds vir Udolpho wat kultuur ook aanbetref. Natuurlik het ons die 10 ossewaans, die slaapwaans wat mense in kan slaap. So ons gaan nou ook 'n put bou, 'n waawielput, sodat ons ook daai wiele kan restoreer wat op die ossewaans is. So en dit gaan wil mense in 'n kursus tipe styl doen wat ons almal kan leer hoe om 'n ossewaawiel te doen. Ja, daai erfenis en daai kundigheid
het ek nou die dag gesels met Dr. Dani Langer en ons het gesê dat dis amper al een generasie dan is daai goed. Heeltemal reg. Baie hard werk om dit vir ons jonger generasies oor te dra, daai kundigheid en dat hulle dit beoefen, al doen hulle dit net in 'n stokperdjie verband. Of in kultuurverband, dat die mense nog steeds sal doen. Ja, ek wil graag aanlas daarso. Kyk, vir 'n lang tyd is ons gewaarsku en pas op, dit kan in een generasie gebeur. Ons moet nou ophou pas op en ophou versigtig wees. Dit gaan binne een generasie gebeur as ons nie nou iets doen nie. Dit is waar ons nou sit. 'n Kritiese afmetings. Dr. Langer is heeltemal korrek om dit te sê. Nou, wat het julle nog nodig wat julle sou graag wil hoor of Jan publiek en van ons kykers vir julle kan mee help, byvoorbeeld 'n trekker of implemente of voertuie of wat ook al. Wat het julle nodig om julle te kan in staat stel om hierdie plaas tot sy volle potensiaal te laat kom? Kyk, ons het die plaasbestuurder, Philip Dreyer en Debbie Dreyer. Ek dink hulle gaan vir jou 'n bietjie meer inligting rondom dit kan gee. Maar ietsie wat regtig sal help op hierdie stadium met die boerdery gedeelte. Ek het op hierdie stadium so 11 skapies. Ons gaan nog 'n paar aankry. Ek sê nou skapies, maar ek is baie trots op my skape. Dis dorpers, ordentlike dorper en van rooi kruisings, 'n lekker groot raamskape en dan ek wil graag voer aanplant. So ons het 'n baie goeie trekkertjie hierso, Massey Ferguson, 65, die ou 65s, so 'n mooi luukse hoe noem mens dit, 'n ou gerestoreerde model trekker. My pas presies bloedrooi by Udolpho. Ek soek graag 'n dissie vir hom. As ek 'n dis kan kry vir hom, ek het reeds 'n 2-skaar ploegie vir hom wat by dit is gemaak vir 'n 2-skaar ploeg, so ek het 'n klein dissie nodig om dan net daar aan te haak vir haverlande, sodat mense jou skapies kan selfversorgend hulle voer gee en alles. So dit sal baie help as ons as ek 'n dissie kan kry vir haverlande. Daar sê nou mense, julle het nou gehoor alles wat hy nodig het en wat hulle droom hierso by Udolpho. Kom ons kyk hoe kan ons help en hoe kan ons dit moontlik maak. En ek wil ook dan nou net sê, is enige kontakbesonderhede, waar kan mense kontak maak met julle? Goed, vir die kultuurgedeelte, die kultuurtuiste, die FHK Vrystaat gedeelte, kan julle my gerus kontak. Kan ek maar sommer my nommer gee, dit is 082 965 7002 of dit is net Jan Dani, klein lettertjies, @kultuurtuiste.org.za. En dan Udolpho se kontakbesonderhede vir oorslaap en dan ook enige projekte wat hierso op Udolpho is om uit te vind tye ensovoorts, kan hulle dan na www.udolphorivierplaas.co.za toe gaan. Dan sê daai het jy dit nou kontak gerus vir Udolpho, kontak vir Jan Dani as jy wil meer betrokke raak op die plaas hier by Parys. Dinge is regtig besig om goed te ontwikkel hier by Parys. Ek verneem ook dat die gemeenskappe in Parys is ook sterk besig om die dorp oor te vat of terug te vat, laat ek so sê, weer hulle te vat. 'n Dorp wat eintlik letterlik uitmekaar het geval het, is weer besig om in die hande van die gemeenskap te beland. En ons wil julle dan uitnooi. Kom maak 'n draai by Udolpho, as jy nog 'n draai by Udolpho gemaak het, dan mis jy so 'n bietjie iets. Is lekker rustig, lekker ontspannend hierso. Ek dink is 'n lekker plek om te wees. Dan Jan Dani, dan sê ek vir jou dankie. Tot 'n volgende keer. Baie dankie, Koet. Asai, mooi loop.